Ek het 'n passie vir biochemie, so ek geniet dit om oor daai tipe goed te leer en ek weet nie, dit is net vir my interessant en ek het 'n passie vir gesondheid en ek wil graag nuwe produkte ontwerp. Ek speel baie netbal. Ek geniet dit vreeslik om te gaan bergklim saam met my vriende. Dit is vir my baie lekker en is ook sosiaal. Ek is mal oor Emma Watson. Sy is vir my ongelooflik mooi. Ek is 'n huge Harry Potter fan. Sy doen baie community work en sy is baie slim. Sy het ook gaan swat en ja, ek dink net sy is baie poised en vroulik en ja, ek is mal oor haar. Ek is 'n introvert, so ek geniet dit om bietjie te ontspan en soos bietjie by myself te wees en gewoonlik gaan lê ek net in die bad met 'n koppie tee. Ek love tee, ek is mal oor tee. En dan lees ek net 'n boek of luister musiek of iets soos dit. Ek is mal oor die Afrikaanse kultuur. Ek hou van soos braais en almal sit en kyk rugby en ek is mal oor die taal ook, maar meer oor die kultuur en ek is eintlik sad want ek dink miskien as minder mense Afrikaans praat, gaan ons ook daai kultuur verloor. Is vir my baie hartseer. My ouma is verskriklik Afrikaans. So sy sê alles in suiwer Afrikaans. En sy sê heeltyd springmielies in plaas van popcorn.